Ons word toegegooi met inligting via allerlei kanale om die heel beste weergawe van onsself te wees. Daarmee is daar niks fout nie, solank die kanaalreg, solank jy meniereg is. Ons word geïnspireer, aangemoedig om op onsself staat te maak, ons eie vermoëns om ons sesde sin tuig te volg, ons talente uit te brei en om werklik te skyn in die proses word ons geleer van kleins af om vol selfvertroue te wees en as jy dit nie het nie wel dan sukkel jy 'n bietjie maar die woord in in latyns die selfvertroue beteken om volle vertroue en op jou self terrus op op jou eie vermoë te staat te maak. Maar die skrif sê heeltemal inteendeel. Sê die skrif in Spreuke 3 vers 5: Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Moenie op jou eie vermoë staat maak nie. Ons het talente. Ons het vermoëns. Ons moet dit gebruik en jy ja, gewone um gemak daarmee en om dit aan mense oor te dra is 'n wonderlike gawe. Dis werklik so maklik om vir mense 'n boodskap te bring of te preek of as dit 'n natuurlike ding is wat maklik vir jou kom. As jy dit ken nes het, as jy werklik beheerig oor jou vakgebied, dan is dit dis maklik dan lyk jy asof jy vol vertroue is in jouself. Maar ek wil vir jou sê dat die skrif is so duidelik. Spreuke 3 vers 7: Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here. Want Paulus skryf dat die wysheid van die mense is dwaasheid by God. Jy het nodig om na die Here toe te kom en vir hom te vra vir sy wysheid wat soveel beter is wat jou vol God vertroue gaan maak in plaas van selfvertroue. En in Spreuke 28:26 skryf die skrywer, jy sê wie op sy eie hart vertrou, hy is 'n dwaas. Maar hy wat op die Here vertrou, sy paie gaan reguit wees. Dis dis die wonderlikste wete dat ons op hom kan steun op die Here se almag, op sy grootheid, op sy oneindige kennis, dat hy vir jou daai woord op die oomblik gaan gee wat jy dit nodig het in plaas van dat jy op jouself gaan staat maak. Want wanneer jy op jou self staat maak in jou eie natuurlike vermoë, in 'n stadium dan taande dit 'n bietjie Dit raak se so bietjie faler. Maar wanneer jy die vuur en die heerlikheid van die Here het wat jy kan uitstraal om sy woord deur jou lewen te maak, dan is daar 'n groot verskil tussen selfvertroue en Godvertroue. In Paulus skryf aan die Romeine in 12:16, wees eensgesind onder mekaar. Moenie na nou hoë dinge streef nie, maar voeg jou by die nederige. Moenie eie wys wees, wees nie. Moenie dink jy weet beter as ander nie. In 1 Korintiërs 8 skryf hy, die kennis maak opgeblase. Dit maak jou dink jy is rarig iemand, maar die liefde bou ander op. Dit stig mekaar. As 'n iemand dan min het, hy enigstens kennis het, dan weet hy nog niks soos wat 'n mens behoort te weet nie. Want ons het nodig om met die kennis wat ons het, met die insigte wat ons het, Op grond dat en maak versy alwetendheid. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons op U kan vertrou vir U kennis. Dat U ons 'n woord van kennis gee. Dat U vir ons insig gee op die oomblik wat dit nodig is. En dat ons verby die selfvertroue na God vertroue toe kan gaan. Ek bid dit vir elkeen wat hier luister in die naam van Jesus Christus. Amen.